Geseënd is ons God en nou en altyd en tot in die ewigheid. Amen. Heer aan U ons God, Heer aan U, Hemelse Koning, trooster, Gees van die waarheid, altyd woord en met wie alles vervul is, skatjes van die goeie en geven van die wereld omwoon in ons, zuiver ons van alle onreinheid en leer ons zielen voor goeie. Heilige God, heilige machtige, heilige onsterfelijke, ontferming oor ons. Heilige God, heilige machtige, heilige onsterfelijke, ontferming oor ons. Heilige God, heilige machtige, heilige onsterfelijke, ontferming oor ons. Eer aan die Vader en aan de Zoon en aan de Heilige Geest, nou en altijd en tot in eeuwigheid. Amen. Alheilige Drie-eenheid, ontferming oor ons. Heer, heilig ons van ons zonden. Meester, vergeef ons onze vervelingen. Heilige bezoek en genees ons zwakheden om in naam van God. Heer, ontferm, Heer, ontferm, Heer, ontferm. Heer, aan die Vader en aan de Zoon en aan de Heilige Geest, nou en altijd en tot in eeuwigheid. Amen. Onze Vader die in de hemel is, laat uw naam geheiligd worden. Laat uw wil komen. Laat uw wil geschieden, zoals in de hemel en zo op de aarde. Geef ons vandaag ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, zoals onze schulden aan ons vergeven. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want aan die koninkrijk en kracht en heerlijkheid, aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, nou en altijd en tot in eeuwigheid. Amen. Heer, ontferm, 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 Heer, ontferm. Heer, aan de Vader en aan de Zoon en aan de Heilige Geest, nou en altijd en tot in eeuwigheid. Amen. Kom, laat ons een bed in neervallen voor ons koning. Kom, laat ons een bed in neervallen voor ons koning. Kom, laat ons een bed in neervallen voor Christus zelf, ons koning en God. Mag de Heer even worden in die nacht van benauwdheid. Mag die naam van die God van Jacob u beschermen. Mag hij je hulp sturen uit die heiligdom en je ons sturen uit Sion. Mag hij met al je offeranden zijn brandofferen met welgevallen aanzien. Mag hij je naar je hand en al je voornemens vervullen. Ons zal ons verheugen aan die verlossing en in de naam van ons God zal ons verheerlijk worden. Mag de Heer al uw bedes vervullen. Nou weet ik dat de Heer zijn gezalfde gered heeft. Hij zal hem verhoren uit de heilige hemel en machtige daden als de verlossing van zijn rechterhand. Sommigen roepen op strijdplaats en sommigen op bergen, maar ons zal verheerlijk worden in de naam van de Heer. Hulle is geboeid in het geval, maar ons zijn opgestaan en is opgerucht. Heer, verlos die koning en verhoor ons op die dag wanneer ons u aanroept. Heer, en uw sterkte zal uw koning blij wees, en in uw verlossen zal hij hem met de mate verheerlijken. U toont zijn hartsgeloven gegeven, die begeerte van zijn lippen, die
Heer, waarom met mijn verdrukkers, vrienden en vrouwen, bijstand
Ik heb wakker geworden van die Heer zal mij helpen. Ik zal niet bang wees voor 10 wijzelen van die volken rondom mijn stelling en neem die. Staan op, Heer, red mij mijn God, want u heeft allemaal geslaan dat mij zonder reden haalt. Die tanden van zondaars en die verbrijzel. Aan de Heer behoort die redden en voor uw volk als uw ziel. Ik heb gaan leen aan een slaap geraakt. Ik heb wakker geworden, want die Heer zal mij helpen. O Here, straf my nie in die toren nie, en kastei my nie in die grimmigheid nie, want die pyl het in my ingedruk, en die hand het so hard op my gerus. Daar is geen genesing in my vlees, vanweë die grimmigheid nie, daar is geen vrede in my gebeente nie, vanweë my sonde. Want my ongeregtigheid het oor my opgegaan, soos 'n swaard as ek in my leer gedruk. My wond het gestink en sweer gevorm, vanweë my dwaasheid. Ek het in die lewe verkeer, en was heeltemal krom. Die hele dag het ek in raak gegaan, want my lendene is gevul met bespottingen, en daar is geen genesing in my vlees nie. Ek is mishandel en erg verneder, ek het geweekla, vanweë die gesag van my hart. Here, voor u is heel my begeerte, en my gesig is nie vir die verborgen nie. My hart is verward, my krag het my verlaat, en die lig van my oë, ook dit is nie by my nie. My vriende en buure het nader gekom, en teenoor my gestaan, en my naasbestaandes het ver van my gestaan, en die wat my nie besoek, het geweld gebruik, en hulle wat my ongeluk soek, het dwaashede gepraat, en die hele dag listige planne getel. Maar ek, soos 'n dowe het niks gehoor nie, en soos 'n stomme wat sy mond nie oopmaak nie, en ek het geword soos 'n man wat nie hoor nie, en wat geen teregwysing in sy mond het nie, want op U, Here, het ek gehoop, U sal my verhoor, Here my God, want ek het gesê, laat my vyande nooit oor my leed vermaak hê nie. Toe my voete gewankel het hulle groot gepraat teenoor my, want ek is gereed verslaan, en my smart is altyd hier voor my, want ek sal my ongeregtigheid bely, en my bekommer oor my sonde. Maar my vyande lewe, en hulle het te sterk geword vir my, en hulle wat my onregverdiglik haat, het vermenigvuldig, en die wat kwaad vir goed vergeld het my belaster, omdat ek die goeie nagjaag het. Verlaat my nie, o Heer my God, gaan nie van my af weg nie, maak gou om my te help, o Heer van my verlossing. Verlaat my nie, o Heer my God, gaan nie van my af weg nie, maak gou om my te help, o Heer van my verlossing. O God my God, brug in die môre kom ek na U, my siel het my gedors, hoe dikwels het my vlees na U verlang en verlate land, onbegaan waar en sonder water, so het ek nie heiligdom voor U verskyn, om U mag en die heerlikheid te sien, want die barmhartigheid is beter as die lewe, en dit is al die prys, so sal ek die prys met lewe lang, en na my hande ophef, want my siel soos met vet en vettigheid het versadig word, en my mond sal die prys met jubel en dillike, wanneer ek aan U gedink het op my bed, soggens het ek voor U gepeins, want U was 'n hulp vir my, en 'n skaduwee in my vleuels sal ek jubel. My siel is aan U verkleef, U regterhand het my gehelp, maar hulle wat vergeefs in my siel gesoek het, sal in die oorste plekke van die aarde ingaan, en hulle sal oorgelewer word aan die mag van die swaard, deel van jakkalse sal hulle word, maar die koning sal bly wees in God, elkeen wat by hom speer sal geprys word, en die mond van hulle wat ongeregtighede om oormatige dinge spreek, is toegestop. Soggens het ek oor U gepeins, want U was 'n hulp vir my, en in die skaduwee van die vleuels sal ek jubel, my siel is in U verkleef, die regterhand het my gehelp, Heer aan die Vader en aan die Seun en aan die Heilige Gees, nou en altyd tot in ewigheid. Amen. Halleluja, halleluja, eer aan U, o God. Halleluja, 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 eer aan U, o God. Halleluja, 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 eer aan U, o God.
gebed voor u aangezicht kom, neig u oor tot my smeking, want my siel is versadigd met die kwade, en my lewe het tot na aan die doderyk gekom. Ek is gereken by die wat in die kuil neerdal, ek het geword soos 'n man wat sonder hulp is, vry onder die dooies, soos die wat verslaan is en in die graf lê, aan wie u nie gedink het nie, en hulle is afgestoot van u hand. Hulle het my in die diepste kuil gesit, in duisternis en in die skadu van die dood. U grimmigheid het swaar op my gerus, en u het al u golwe teen my gebring. U het my bekendes ver van my verwyder, hulle het my 'n gruwel vir hulself gemaak. Ek is oorgelewer en het nie uitgegaan nie. My oë het swak geword vanweë my armoede. Ek het u aangeroep, Here, die hele dag weer. Ek het my hande tot u uitgestrek. Sal u vir die dooies wonders doen, of sal genees Here hulle laat opstaan om u in erkentlikheid te bely? Sal iemand u barmhartigheid in die graf bekend maak, of u waarheid in die plek van vernietiging? Sal u wonders in die duisternis bekend word, en die geregtigheid in die land van die vergetelheid? Maar ek het u aangeroep, Here, en in die môre sal my gebed u tegemoet kom. Waarom, Here, het u my siel verstoot, en wend u aangesig van my af weg? Ek is arm en ervaar moeite van my jeug af. Nadat ek verhoog is ek verneder, en het ek in wanhoop verval. U toren het oor my gegaan, en u verskrikkingen het my verbuister. Hulle het my omring soos water, die hele dag het hulle my saam omsingel. U het vriend en naaste ver van my verwyder, en my bekendes van weer my ellende. Here God van my heil, bedags en ook in die nag, het ek voor u aangesig geroep. Laat my gebed voor u aangesig kom, neig u oor tot my smeking. Loof die Here oor my siel, Vader, gesê oor Heer. Loof die Here oor my siel en alles wat in my is, sy heilige naam. Loof die Here oor my siel en vergeet geneem van sy weldade nie. Dat al jou onregtighede verkeerde, dat al jou kwade genees, dat jou lewe verlos van die verderf, dat jy met barmhartigheid en lewens kroon, dat jou verlanging met die goeie verval, jou Heer sal weer lief word soos die van Aaron. Die Here bewys barmhartigheid en geregtigheid aan al die verontregtes. Hy het aan Moses sy weë bekend gemaak, aan die kinders van Israel sy wil. Barmhartig en genadig is die Here, langmoedig en groot van goeddeernheid. Nie tot die einde sal hy vertoon wees nie, ook sal hy nie vergewe wraaksigtig wees nie. Nie volgens ongeregtighede het hy met ons handel nie, ook het hy ons nie vergeld volgens ons sondes nie. Van so hoog soos die hemel is oor die aarde, het die Here sy barmhartigheid laat doen met die wat hom vrees. So ver as die ooste van die weste is, so ver het hy ons ongeregtighede van ons verwyder. Soos 'n vader medelee met sy kinders, so het die Here medelee gehad met die wat hom vrees, want hy weet wat die maaksel ons is. Hy het ons onthou dat ons stof is, die mens soos die gras in sy laag, soos 'n blom van die veld, soos sal hy groei, want die wind het daar gegaan, en dit sal nie meer wees nie, en dit sal sy plek nie meer ken nie. Maar die barmhartigheid van die Here is van ewigheid tot ewigheid, oor die wat hom vrees, en sy geregtigheid op sy kinders, vir die wat sy verbond hou en dink aan sy gebooie om die te doen. Die Here het sy toorn in die hemel opgerig, en sy koninkryk heers vir alles. Loof die Here al sy engele kragtig is, en maak wat sy woorde volbring, gehoorsaamheid aan die stem van sy woorde. Loof die Here al sy leerskare, sy dienaars wat sy wil doen. Loof die Here al sy werk op die plekke van sy heerskappy.
Vader. Halleluja, halleluja, halleluja. Bring kwaad oor hulle, Here, bring kwaad oor hulle, die glorierijkes van die aarde. Halleluja, halleluja,
Halleluja,
Laat ons aandag gee. In daardie tyd het die Fariseërs saam raad gehou teen Jesus hoe om hom in sy woord te verstrik, en hulle stuur hulle disippels saam met die Herodiane na hom en sê: Meester, ons weet dat die waaragtig is en die weg van God en waarheid leer, en ja, niemand steur nie, want u sien die persoon van mense aan. Sê dan vir ons, wat dink u, is dit geoorloof om aan die keiser betaling te betaal of nie, belasting te betaal of nie? Maar Jesus het hulle boosheid bemerk en sê: Geveinstes, waarom versoek julle my? Wys my die belastingmunt. En hulle het vir hom 'n penning gebring, en hy sê vir hulle: Wie se beeld en opskrif is daarop? Hulle antwoord hom: Die keiser se. Daarop sê hy vir hulle: Betaal dan aan die keiser wat die keiser toekom, en aan God wat God toekom. En toe hulle dit hoor, was hulle verwonderd, en het hom verlaat en weggegaan. Dieselfde dag kom daar na hom Sadduseërs, hulle wat sê dat daar geen opstanding is nie, en vra en sê: Meester, Moses het gesê, as iemand sonder kinders sterwe,
moet sy broer sy vrou trou en kinders vir sy broer verwek. Maar nou was daar by ons 7 broers, en die eerste het getrou en gesterwe, en omdat hy geen kinders gehad het nie, het hy sy vrou vir sy broer agtergelaat. So ook die tweede en die derde tot die 7de toe. En die laaste van almal het die vrou ook gesterwe. In die opstanding dan, van watter een van die 7 sal sy vrou wees, want almal het dan gehad. Toe antwoord Jesus en sê vir hulle, julle dwaal, omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. Want in die opstanding trou hulle nie en word ook nie in die huwelik uitgegee nie, maar soos die engele van God in die hemel. En wat die opstanding van die dode betref, het julle nie die woord gelees wat tot julle deur God gespreek is nie. Ek is die God van Abraham, en die God van Isaac, en die God van Jakob. God is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes. En toe die skare dit hoor, as hulle verslae oor sy leer, en toe die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die mond toegestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n wetsgeleerde, het 'n vraag gestel om te versoek en gesê, meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hierdie gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie 2 gebooie hang die hele wet en die profete. En toe die Fariseërs saamgekom het, vra Jesus hulle en sê, wat dink julle van die Christus? Wie se seun is hy? Hulle antwoord hom, Dawid se. Hy sê vir hulle, hoe is dit dan dat Dawid hom in die gees Here noem, as hy sê, die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand, totdat ek die vyande gemaak het, 'n voetbank van die voete. As Dawid hom dan Here noem, hoe is hy sy seun? En niemand kon hom 'n woord antwoord nie. Ook het geen een van daardie dag meer gewaag om hom vrae te stel nie. Toe het Jesus die skare en sy disippels toegespreek en gesê, die skrifgeleerdes en die Fariseërs sit op die stoel van Moses. Wat hulle dan vir julle sê om te onderhou en doen dit. Maar volgens hulle werke moet julle nie doen, want hulle praat en doen nie. Want hulle bind pakke saam wat swaar en moeilik is om te dra, en sit dit op die skouers van die mense, maar self sal hulle dit nie met hulle vinger verroer nie. En hulle doen al hulle werke om deur die mense gesien te word, en hulle maak hulle gedenkseels breed, en die some van hulle klere groot, en hulle hou van die voorste plekke by die maaltye, en die voorste banke in die sinagoges, en die begroetinge op die markte, om deur die mense genoem te word, Rabbi, Rabbi. Maar julle, laat julle nie Rabbi noem nie, want een is julle leermeester Christus, en julle is almal broeders, en julle moet niemand op aarde julle Vader noem, want een is julle Vader, hy wat in die hemel is. Julle moet ook nie leermeesters laat noem nie, want een is julle leermeester Christus. Maar die grootste van julle moet julle dienaar wees. Wie homself verhoog, sal verneder word, en wie homself verneder, sal verhoog word. Maar wee julle skrifgeleerdes en Fariseërs, geveinsdes, want julle sluit die koninkryk van die hemele toe voor die mense, want julle gaan self nie in nie, en die wat sou ingaan, laat julle nie toe om in te gaan. Wee julle skrifgeleerdes en Fariseërs, geveinsdes, want julle eet die huise van die weduwees op, en julle doen vir die skyn lang gebede.
Daarom sal julle 'n sware oordeel ontvang. Wie julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinstes, want julle trek rond oor see en land om een bekeerling te maak. En as hy dit geword het, maak julle hom 'n kind van die hel, 2 keer erger as julle self. Wie julle blinde leiers, julle wat sê, elkeen wat sweer by die tempel, dit is niks nie. Maar elkeen wat sweer by die goud van die tempel, hy is gebonde. Julle dwaase en blindes, want wat is meer die goud of die tempel wat die goud heilig? En elkeen wat sweer by die altaar, dit is niks nie. Maar elkeen wat sweer by die gawe daarbo, hy is gebonde. Julle dwaase en blindes, want wat is meer die gawe of die altaar wat die gawe heilig? Wie dan sweer by die altaar, sweer daarby en by alles wat daarop is. En wie sweer by die tempel, sweer daarby en by hom wat daarin woon. En wie sweer by die hemel, sweer by die troon van God en by hom wat daarop sit. Wie julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinstes, want julle gee tiendes van kruisement en anys en koljander, en die zwaarste van die wet laat julle na, die reg en die barmhartigheid en die trou. Hierdie dinge behoort julle te doen, sonder om die ander na te laat. Blinde leiers, julle wat die muggie uitsif, maar die kameel insluk. Wie julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinstes, want julle maak die buitekant van die beker en die skottel skoon, maar binnekant is dit vol roof en onmatigheid. Blinde fariseër, maak eers die binnekant van die beker skoon, sodat ook die buitekant daarvan skoon kan word. Wie julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinstes, want julle is net soos die gewitte grafte, wat van buite wel fraai lyk, maar van binne vol doodsbene en allerhande onreinheid is. So lyk julle ook van buite vir die mense daar regverdig, maar van binne is julle vol geveinsdheid en ongeregtigheid. Wie julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinstes, want julle bou die grafte van die profete en versier die grafstene van die regverdiges, en julle sê, as ons in die dae van ons vaders geleef het, sou ons geen deel aan hulle gehad het nie, aan deel gehad het aan die bloed van die profete nie. Julle gee dus teen julle self getuienis, dat julle kinders is van die wat die profete vermoor. Maak die maat van julle vaders dan vol, slange, ander geslag. Hoe sal julle die oordeel van die hel ontvlug? Daarom, kyk ek stuur profete en wyse manne en skrifgeleerdes na julle toe, en julle sal sommige van hulle doodmaak en kruisig, en sommige van hulle in julle sinagoges gesel, en van die een stad na die ander vervolg, sodat oor julle kan kom al die regverdige bloed wat vergeld is op die aarde, van die bloed van die regverdige Abel af, tot die bloed van Sagaria, die seun van Beregia, wat julle vermoor het tussen die tempel en die altaar. Ek sê vir julle, al hierdie dinge sal oor hierdie geslag kom. Jerusalem, Jerusalem, jy wil die profete doodmaak, en stenig in die wat na jou gesteel is, en na jou gestuur is, hoe dikwels wou jou kinders by mekaar maak, net soos 'n hen haar kuikens sonder die vlekke by mekaar maak, en julle wou nie. Kyk julle huis word vir julle woes gelaat, want ek sê vir julle sal my vandag sekerlik nie sien nie, totdat ek vir julle sê, geseënd is hy, wat kom in die naam van die Here.
Ontferm U oor my, o God, volgens U groot barmhartigheid, en dus volgens U oorvloed van U medelee en my oortredinge. Was my heeltemal van geregtigheid, en reinig my van my sonde. Want ek ken my ongeregtigheid, en my sonde is altyd voor my. Teen U alleen het ek gesondig, en gedoen wat boos is in U oë, sodat U geregverdig mag word deur die woorde, en mag oorwin wanneer ek geoordeel word. Want kyk, ek ongeregtighede so is ek ontvang, en in sondes het my moeder my gebaar. Want kyk, Jy het waarheid lief gehad, die geheime en verborgene van die wysheid, het U my bekend gemaak. U sal my besprinkel met hyssop, en ek sal gereinig word. U sal my was, en ek sal witter word as sneeu. U sal my vreugde en blydskap laat hoor, die vernederde gemeente sal jubel. Wend die aangesig van my sondes af, en wis my ongeregtighede uit. Skep in my 'n rein hart, o God, en gee opnuut die opregte gees in my binneste. Verwerp my nie van die aangesig nie, en neem my Heilige Gees nie van my af weg nie. Geef my weer die vreugde van die heil, en versterk my deur die bestuurende Gees. Ek sal wetteloosheid U weerleer, en die goddelose sal hulle tot U wend. Red my van bloedskuld, o God, godsel my tong sal jubel oor die geregtigheid. Here, U sal my lippe open, en my mond sal U lof verkondig. Want as U offer verlang het, sou ek dit gegee het, en die brandoffer sal U geen behaag nie. 'n Offer aan God is 'n verbryselde gees, 'n verbryselde en vernederde hand sal God nie verag nie. Doen Here aan Sion die welbehaag, en laat die mure van Jerusalem gebou word. Dan sal U welbehaag en offer van geregtigheid, 'n offergawe en brandoffers, dan sal hulle stierenoffer op U altaar. O God, red die volk en seën die herdeelen. Besoek die wêreld met barmhartigheid en ontferming. Verhef die horing van ortodokse Christene en laat die ryke barmhartighede op ons neerdal. Deur die gebede van ons al bevlekte meesteres, die Theotokos en die Maagd Maria, deur die krag van die kosbare wereldmakende kruis, die beskerming van die eerbiedwaardige, liggaamlose hemelse kragte, die smeekinge van die eerbiedwaardige, glorieryke profeet, voorloper en doper Johannes, van die heilige, glorieryke en algeheerde apostels, die heilige, glorieryke en seëvierende martelare en martelaresse, van ons heilige en Godverdraande vaders en moeders, van die heilige Maria die Egyptenaar, van die heilige en regverdige voorouers van God, Jaag en Allah en al die heiliges, smeek ons U, o Here, wat alleen ryk en barmhartigheid is, hoor ons sondaars en wat tot U bid, en wees ons barmhartig. Here, ontferm, Here, ontferm, Here, ontferm U. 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 Here, die genade en medelee en menslieve plek van U gebore Seun, met wie U geloof word, saam met die Heilige Gemeente Gees, nou altyd en tot in ewigheid. Laat ons keer op keer in vrede bid tot die Heer. Ontferm ons en bewaar ons, o God, met die genade. Terwyl ons alheilige, onbevlekte, ongeseënde en glorieryke meesteres, die Theotokos en die Maagd Maria, saam met al die heiliges gedenk, laat ons onsself en mekaar en ons hele lewe
toevertrouw aan Christus ons God. Want U is ons God, de priester ons te behoog, door die Vader, die Seun en die Heilige Geest, nou en altyd en tot in ewigheid. Amen. Dink aan die Heer van die heilige ziel, en vrees daarvan van die vrije woord, wat met heilig en die talent wat vir jou gegeven is, terwijl jy maak en roep, maak ons van die bruiloft saam van Christus uitgesluit word nie. Waarom is jy so nalatig, my armsalige siel? Waarom roep jy ontydig jou geringe sorge voor die Gees? Waarom hou jy jou besig met dinge wat verbygaan? Die laaste uur is op hande en ons sal binnekort afskeid moet neem van die dinge al hier. Word nugter, solank jy nog tyd het en roep tot Christus. Ek het hier nie gesondig, my verlosser. Kap my nie, soos die onvrugbare vyeboom af nie. Maar as die goedhartige, o Christus, betoon my medelee, wanneer ek met vrees uitroep. Mag ons nie van die bruilofsaal van Christus uitgesluit word nie. Mag ons van die bruiloftssaal van Christus uitgesluit word nie. Die heilige jongere en die bevel van die krag
Hij heeft er een stand gehouden voor altijd en tot de eeuwigheid. Hij heeft een bevel neergelegd en dat zal niet voorbij gaan. Loof de Heer van die aarde af, niet zeerdieren in alle diktes, vuur en haal, sneeuw en ijs, stormen wat zijn woord volbrengt, bergen en alle hemels, vruchten, bomen en alle ceders, wilde dieren en vier, kruipende dieren en gevleeuwde vogels, konings van die aarde en alle volken, vorsten en alle rechters van die aarde, jongelingen en jongdochters, ouders, samen en jongens. Laten we de naam van de Heer loven, want zijn naam alleen is hoog verheft. Zijn lof is voor die aarde en de hemel. En hij zal die woorden van zijn volk verheffen, een lied voor zijn heiligers, voor die kinders van Israël, door het volk wat tot hem nadert. Sing tot Heer een nieuwe lied, sy lof vir die kerk van sy heiliges. Laat Israel verheug sy skepper en laat die kinders van Sion bly wees in hom koning. Laat hulle sy naam en woorde ons loof, laat hulle tot Heer van hom psalm sing met tamboerijn en sitar. Want die Heer het die welwaar aan sy volk en hy sal die sagmoediges met verlossing verhef. Sy heiliges sal in heerlikheid droom en hulle sal bly wees op opwekings. Lof hulle
Ik het gezweer, o Heer, ontferm u oor mij. Genees mijn ziel, want ik het in u gezonden. Heer, tot u dat ik mij toevlucht neem. Leer mij om uw wil te doen, want u is mijn God. Want bij u is de fontein van het leven en uw licht zal ons de lucht zien. Laat uw barmhartigheid voortduren die wat u kent. Geef, Heer, dat ons vannacht van zonde bewaard mag worden. Loofwaardig is uw Heer, de God van ons vaders, en geprijsd en verheerlijk is uw naam tot in eeuwigheid. Amen. Laat uw barmhartigheid, Heer, voor ons wees, zoals ons hoop gesteld heeft op u. Loofwaardig is uw Heer, leer mij uw geboden. Loofwaardig is uw meester, geef mij inzicht in uw geboden. Loofwaardig is uw heilige en verlicht mij met uw geboden. Uw barmhartigheid, Heer, is tot in eeuwigheid. Laat varen in de werken van uw handen in. U komt tot de lofprijzing, u komt tot de lofgezang. U komt tot de heerlijkheid, Vader, Zoon en Heilige Geest, nou en altijd en tot in eeuwigheid. Amen. Laat ons goed gebed door de Heer volleiden. Heer, help ons, red ons, ontferm ons en bewaar ons voor God uw genade. Heer, dat die hele dag volmaakt, heilig, vreedzaam en zonder mag wees, dan vraag ons die Heer, schenk o Heer, om een engel van vrede, getrouwe gids en behoeder van ons zielen en lichamen, vraag ons die Heer, schenk o Heer, om vergifnis en kwijtstelling van ons zondes en oortredingen, vraag ons die Heer, schenk omdat God u voordelig is vir ons siele en om vrede vir die wêreld, vra ons die Heer, schenk o Heer, dat ons die beblydende tyd van ons lewe in vrede en goedvaardigheid mag voleindig, vra ons die Heer, schenk o Heer, om 'n Christelike einde aan ons lewens, vreedsaam, sonder lyding, onwrede tot skaamte, en ons goeie verweer voor die ontzagwekkende regterstoel van Christus, laat ons vra, schenk o Heer, terwyl ons onze heilige, onbevlekte, ongeseende en glorieryke meesteres, die Theotokos en de Maagd Maria, saam met al die heiliges gedenk, laat ons onsself en mekaar en ons hele lewe toevertrou aan Christus ons God. Amen, o Heer. Want u is 'n God van barmhartigheid, medelee en menslievendheid, en tot u stuur ons die lof omhoog, tot die Vader en die Seun en die Heilige Gees, nou en altyd tot in ewigheid. Amen. Heilige Here wat in die hemel woon, en agslaan wat hier benede is, en met die alsiende oog op heel die skepping neerkyk. Voor u het ons die nek van siel en liggaam gebuig, en ons smeek u, heilige der heiliges, strek u ons sienlike hand uit die heilige woonplek, en seën ons almal. En as ons opsetlik of onopsetlik gesondig het, vergewe ons as die goeie en menslievende God, terwyl hy ons die aardse en hemelse seënings skenk. Want hier aan die woorde om barmhartig te wees en ons te red, ons God het tot u stuur ons die lof omhoog, door die Vader en die Seun en die Heilige Gees, nou en altyd en tot in ewigheid. Amen. Laat ons eeuwig werk vir die meester.
Ja, die werken van ons handen, ruchten. Oorrein God, wat in schoonheid, wonderlijkste lieflijkes, wat ons aan die geestelijke weerstand, aan die bruidsdag genooi het. Stroop mij van die hartelijke kleed van mijn
Heer ontferm, Heer ontferm, Heer ontferm nie. Heer ontferm, Heer ontferm, Heer ontferm nie. Heer ontferm, Heer ontferm, Heer ontferm nie. Heer ontferm, Heer ontferm nie. Heer ontferm nie. Heer aan die Vader en aan die Seun, aan die Heilige Gees, nou en altyd en tot in ewigheid. Amen. Geseend is hy wat is, Christus ons ware God, en nou en altyd en tot in ewigheid. Amen. Hemelse Koning, bevestig ons leiders, versterk die geloof, bring die nasies tot rus, geef vrede aan die wêreld, behoed die heilige kerk, ken 'n plek toe in die lewe, aan die tente van die regverdiges, aan ons vaders en moeders en broers en susters, wat ons vooraf gegaan het, en neem ons aan in boetedoening en belydenis, want U is goed en menslievend. O Here, Meester van my lewe, gee my die gees van lei, bemoeisig, magsig, wat U vra is. En gee my die Heilige Gees van selfbeheers, nederigheid, geduld en liefde. Wanneer een koning gee, ek my eie fout geraak, sien nie my broer en suster veroordeel, want die ook geloof vermoed. Amen. O God, reinig my sonde. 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 O Here, Meester van my lewe, gee my die gees van leiding, bemoeisig, magsig, wat U waar is nie, maar gee my die gees van selfbeheers en nederigheid, geduld en liefde. Nou Here, in koning leer ek my eie fout geraak sien, en nie my broer en suster veroordeel, aan U hof geduld word in ewigheid. Amen. Heer aan U, Christus God, ons hoop, Heer aan U. Heer aan U Vader en aan U Seun en aan die Heilige Gees, nou en altyd en tot in ewigheid. Amen. Vader, Seun, mag die Here wat terwille van ons verlossing, na sy vrywillige lyding gaan, Christus ons ware God, die gebede van sy alom bevlekte, onskuldige